Hartlik goeiemôre, ons groet mekaar in die naam van die driemaal heilige God en dit op hierdie woensdagoggend, die 8ste Maart. Geliefdes, ons is besig met die boek van Rut en volgend lees ons dan uit Rut hoofstuk 2 en spesifiek verse 1 tot en met 13. Na aanleiding van 'n gesprek wat ek gehad het gister met een van ons lidmate oor iemand wat hier op die hoek staan en vra vir geld of 'n kospakkie, moes ek ook vir die persoon daarop wys, dis nou die lidmaat, dat as gemeente het ons hierdie spesifieke persoon al eintlik 'n paar keer probeer help, ook met werk, maar nee, dis makliker om op die straat ook te staan en op simpatie van die publiek staat te maak. Hierdie persoon wil nie regtig gehelp word nie. En dit sluit so mooi aan by vanoggend se gedeelte, Rut 2 vers 1 tot 13. Want as een mens nou hierdie gedeelte lees, dan sien ons Rut was 'n vreemdeling in Bethlehem, nee, sy het saam met haar ma's skoonma Naomi gekom, sy is regtig 'n vreemdeling, haar spraak is anders, sy het inteneende dialek gehad, sy was nie deel van die volk nie, sy was nie deel van die werksgemeenskap nie, sy was alleen, sy het nie 'n man gehad nie, en dan sien ons wat sy dan doen op aandrang van haar ma, is sy gaan tel soos 'n armlastige are op daar waar daar geoes word. En wanneer sy dan die geleentheid kry om op iemand se land te gaan are optel, dan doen sy dit en sy doen dit sjoe, van die môre af tot nou toe. Vers 7, sy was nie lui nie, sy het hard gewerk en dit was harde werk. Om inderdaad een aar vir een aar van die grond af op te tel, wat deur die oesters laat val is. Maar sy doen dit, want sy het geweet, dit is die enigste manier waarop hulle sal oorleef. En in vandag se tyd leef ons ook in moeilike tye. En daarom is dit nie bybels om maar te sit met gevoude hande en wag vir kospakkies nie. Nee, ons moet elkeen bereid wees om die moeisaamste en soms selfs die vernederendste werke te doen. Want dit is ook soos die Bybel dit vir ons uiteensit daar in 2 Tessalonisense 3 vers 10. As jy nie wil werk nie, gaan jy ook nie eet nie. Wat 'n kosbare waar beginsel. En wanneer jy werk, wanneer jy bereid is om hierdie beginsels van die Here na te streef en na te leef, dan sien ons dat die Here ook vir jou uitkoms gee. Dat die Here by jou is. Ons sien dat die Here vir Rut 'n plan het. En hierdie plan kom nie maklik nie, het val nie net na skoot nie. Sy werk hard hiervoor. Geliefdes, mag ons ook as Christene die voorbeeld stel in die werksmag, dat ons nie net sit en 'n salaris verdien om niks te doen nie, maar laat ons uitspring en die voorbeeld stel, dat ons hard werk, want daarin lê daar ook 'n opdrag vir die Here. En in die proses is ons 'n voorbeeld, en in hierdie voorbeeld werk die Here deur ons, met ons en saam met ons. Mag die Here jou hierin seën en nabij wees. Amen.